Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Gryp God se krag aan. Of hulle moet my beskutting aangryp, vrede met my maak, vrede met my maak. Jesaja hoofstuk 27 vers 5. In Openbaring word hy, Satan, verklaar as die aanklaer van ons broeders, wat hulle aanklag voor onse God dag en nag. Openbaring hoofstuk 20 vers 10. Die stryd word herhaal oor elke siel wat gered word uit die mag van die bose en wie se naam in die boek van die lewe van die Lam geregistreer is. Nooit word een uit die familie van Satan in die familie van God ontvang sonder om die vasberade weerstand van die bose een op te wek nie. Hy lei mense tot skeptisisme wat veroorsaak dat hulle vertroue in God verloor en van sy liefde skei. Hy versoek hulle om sy wet te oortree en dan eis hy hulle op as sy gevangenes en betwis die reg van Christus om hulle van hom af weg te neem. Hy weet dat diegene wat God ernstig soek vir vergifnis en genade, dit sal verkry. Daarom stel hy hulle sondes voor hulle om hulle te ontmoedig. Deur tallelose planne, die subtielste en die wreedste, poog hy om hulle veroordeling te verseker. Die mens kan nie self hierdie aanklagte nakom nie. In sy sonde bevlekte klere, terwyl hy sy skuld bely, staan hy voor God. Maar Jesus, ons voorspraak, bied 'n kragtige pleidooi aan vir almal wat deur bekering en geloof die bewaring van hulle siele aan hom toevertrou het. Hy pleit hulle saak en verslaan hulle aanklaer deur die magtige argumente van Golgotha. Sy volkomme gehoorsaamheid aan God se wet, selfs tot die dood van die kruis, het hom alle mag in die hemel en op aarde gegee en hy eis van sy Vader genade en versoening vir die skuldige mens op. Nie een siel wat in bekering en geloof sy beskerming opgeëis het, sal Christus toelaat om onder die vyand se mag te swig nie. Sy woord is beloof. Laat hom my sterkte vasgryp, sodat hy vrede met my kan maak, en hy sal vrede met my maak. Die belofte word aan almal gemaak. As jy my verordeninge onderhou, ek sal jou vrye toegang verleen onder diegene wat hier staan. Sagaria hoofstuk 3 vers 7. Engele van God sal aan weerskante van hulle wandel, selfs in hierdie wêreld, en hulle sal uiteindelik staan tussen die engele wat die troon van God omring.